Slimmer werk begin hier. Hallo en welkom by Aitsa. Ek is Piet en ek wys jou om AI te gebruik prakties in jou lewe, in jou werk en in jou besigheid. Vandag gaan ek vir jou wys hoe om jou foon te gebruik om jou rekenaar te beheer. Dis lekker as jy uitgaan en jy dalk iets nodig wat op jou rekenaar is om dit maklik te kry, of as jy wil enigiets gedoen wil hê terwyl jy weg is, dan gebruik jy jou foon. Jy stuur vir jou rekenaar 'n boodskap en jou rekenaar doen wat jy wil hê. Die lewe is maklik en lekker. Kom ons spring aan die werk. So ons is hier in Claude Cowork. As jy onthou van die begin af, as jy nog nie gekyk het nie, dan sal ek jou aanraai om by nommer 1 te begin, waar ek vir jou wys bietjie hoe om jou Claude Cowork se lash op te stel. Dit maak die lewe baie makliker vir almal. So ons is in Claude Cowork en ons gaan hierso na dispatch toe. So as jy dispatch is, al daai goedjies is geklik daar. Mobile notifications, allow browser actions, want jy kan eintlik vir die rekenaar vra, gaan in die browser in en doen dit, maar kom ek wys vir julle gou vandag. Ek gaan my foon hier uithaal. Dan wil ek gou my screen record op die foon, laat ek dit vir julle hier langs aan kan opsit. Hier gaan ons, okay. Dan gaan ek daar na dispatch toe op die foon en daar is jy. So, nou gaan ek sê, "Hi Claude. In our Aitsa demos folder, we have made an invoice for Carl Cut. Please make him another invoice for R15,000, including VAT, for web consultation." Dis maak nou maar net iets op, okay? Dan sê ek, "Please email that invoice to me, piet@aitsa.tech, using our Gmail connector." Okay, so dan gaan ons so en dan stuur ons hom. Kom ons kyk, daar kom hy op die rekenaar deur. So wat lekker is, as jy byvoorbeeld vir vergaderings gaan, jy het vinnig 'n invoice nodig, jy het vinnig iets nodig, dan kan jy dit net daarop doen. Wat lekker is, as jy byvoorbeeld sommer gaan stap of gaan oefen of wat ook al en jy moet gou iets gedoen kry, dan connect jy net op hierdie dispatch en dit word gedoen. So daar is hy nou aan die werk. Kom ons kyk wat kom aan die ander kant uit. So hy het nou daar op die foon vir my gevra of ek dit wil allow en dan sê hy ja, het werk maar dieselfde as die rekenaar, is net op die foon. Daar is hy klaar. Good to send. Dan sê ek vir hom yes. En daar is hy. So daar is die faktuur. Ek het dit nou sommer na myself toe gestuur, dan kan ek dit op my foon check vir jou. En so maklik soos dit. Daar is die invoice faktuur en jy kan dit nou maar net forward na wie ook al jy dit wil forward, of as jy dit nou regte kliënt is, dan is die kliënt se e-posadres in die geskiedenis, so dan kan hy dit na die regte kliënt toe stuur. So dis basies dit, so maklik soos dit, maak dit baie lekker om as jy gou moet uitglip en jy dringend iets nodig, kan jy direk met jou rekenaar praat en jou werk gedoen kry. Nou ja, ek praat weer Woensdag met julle. Alles van die beste. Bye.